Goeiemôre almal. Ek sien Koos, jy is op my eerste op vanoggend. Lekker om hier by julle te wees. Hallo tannie Veronica, dis 'n nuwe week. Ek hoor oor die radio en oral praat almal net van hoe heerlik dit reën die hele land vol. Dit reën net so heerlik hier by ons. Ek moet sê die weer het vir my die reën het iewers my wakker gereën gedurende die aand. En ja, ag dit is sommer net goed. Lekker om almal te sien. Hallo Cathy, hallo Gerard, hallo Elmarie. Hallo Hendri, ek vertrou jy het 'n opwindende week wat voorlê. Ek weet 'n klomp van ons persone wat in die bouersbedryf is of so Koos of Hendri of so, ek weet julle is tans druk besig om reg te maak vir bouersvakansie en die res van ons ook nê met jaareindes en Kersfeespartytjies en al die goeders. Ons self het 'n heerlike Desember wat voorlê. Ons het vandag is dit Luriehof se Kersfeespartytjie en dan is dit nou die laaste Kersfees uitreik wat ons gaan hou is by Luriehof. Ek sien nogal uit daarna. Ons het 'n kleuterskool wat vir ons kom optree en dit gaan sommer net heerlik wees. En dan het ons volgende week het ons 'n Kersspel. So ons doen dit tydens die oggenddiens. Dis 9:30 die oggend in die kerkgebou het ons 'n gesamentlike oggenddiens. Die kindertjies gaan sing, daar is 'n hele kerspel wat opgevoer gaan word, ons gaan lekker saam sing ook, dit gaan 'n heerlike geleentheid wees. So, Sondag gebeur dit, jy is welkom om soontoe te kom, en dan die 17de December is Kaleidoskoopie. Nou weet ek nie of jy vir Kaleidoskoop ken nie, dit is 'n musiekgroep, hulle is daar van die Parel af, en hulle kom doen 'n kersprogram vir ons, die 17de December, dit is 'n vrydagavond wat 'n vakansiedag is, en is dan reeds skoolvakansie, maar dis sommer 'n heerlike geleentheid om vriende en familie in saam te nooi. Onthou, jy moet bespreek daarvoor, onderhoudige regulasies, is daar net plek vir 300 mense, maar ons hou die regulasies top, ons kyk hoe doen ons dit die veiligste, ons wil nie mense onnodig blootstel nie, maar gelukkig hoor ek die Omikron variant is wel aansteeklik, maar dit is minder dodelik, as ek reg verstaan van die nuus vanoggend, is daar nog niemand wat gesterf het weens Omikron soos in die hele wêreld nie, so dit gee ou bietjie so verligting om te sê, dalk is die einde in sig. Hallo Bennett, hallo Jolandi, hallo Sandra, heerlik om vanoggend so saam met julle te wees. Nou so in die laaste week wat ons oordenkings doen vir hierdie jaar, voordat ons afsluit vir die jaar, gaan ons kyk na Jesus en die woorde wat hy oor homself gegee het, die name wat hy vir homself gegee het. Jy sien, Jesus verduidelik homself in die Bybel, en elk een van hierdie name wat aan hom toegeëien word, leer vir ons ietsie van sy karakter. En dis 'n belangrike ding om te doen tydens hierdie tyd wat ons uit Advent, wat ons so voor Kersfees is. Nou as ek in Openbaring gaan lees, dan sien ek hierdie wat Jesus oor homself sê. Hy sê in Openbaring 22 vers 12 tot 13, Jesus sê toe weer, kyk ek bekom gou. Ek bring die loon saam met my om elkeen te beloon vir wat hy gedoen het. Ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde. Jesus wat homself vir ons wys as die Alfa en die Omega. En as ek dink aan net die Bybel, dan is hierdie in die laaste boek van die Bybel word hierdie geskryf. Net Jesus so half die laaste woord en hy sê, ek is die Omega. Omega is natuurlik die laaste letter in die Griekse alfabet. Hy sê, ek is dit waar alles eindig, ek is die toekoms, ek is die een waarop alles neerkom. Maar ek is ook die begin. As ons Johannes 1 lees, dan sê Johannes 1 vir ons, in die begin was Jesus reeds daar. Hy was die woord wat deur God gespreek is, sodat die skepping kon gebeur. En dis wat ons nou ook kan bely, is dat hy die begin en die einde is van die ganse skepping. Nou as Jesus dit sê, nou die Alfa en die Omega was soos 'n Griekse metafoor gewees of idioom gewees, wat beteken hy is die volheid, hy is volledig, hy is, alles draai rondom hom. As ons dit in gedagte hou en ons lees Jesaja 44, dan sien ons dat Jesus daardeur sê dat hy nie 'n karakter is wat opgedaag het in die Nuwe Testament, wat afwesig was in die Ou Testament nie, maar dat hy altyd nog daar was. En dan verduidelik amper hierdie gedeelte in Jesaja 44 om te sê, dit was ek gewees. Jesaja 44 vers 6 tot 8 wat sê, so sê die Here die koning van Israel, sy verlosser, die Here die Almagtige.
Ek is die eerste en ek is die laaste. Buiten my is daar geen God nie. Wie soos ek is, laat hom dit sê. Laat hom sy saak stel en dit aan my voorlê. Laat hom 'n verklaring gee van wat gebeur het, van dat ek my volk lang gelede gemaak het, en ook van wat sal gebeur. Laat hy vertel van die dinge wat kom. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, het ek die lank al af vir julle verkondig en dit vir julle gesê nie. Julle is my getuies. Is daar 'n God buiten my, het ons geen ander rots nie. Ek weet van geen een nie. So Jesus kom plaas homself deur te sê, ek is die Alfa en die Omega, binne in die drie eenheid om te sê, die God wat een is, is Vader, Seun en Gees. En hierdie Kersfees, laat ons onthou, dat het oor God gaan, in sy volheid, in sy krag, in sy eerste wees en laaste wees, in sy laaste sê wat hy het oor die wereld, in sy laaste sê het oor jou, dat hy jou Alfa en Omega is, jou begin is, waar jy vandaan kom, hy is die ene wat aan jou so geopenbaar is, maar hy is ook jou einde, hy die laaste sê oor jou lewe, en ons kan dit saam belei. Mag jy vandag 'n geseënde dag hê, mag jy God se oorvloed en sy goedheid beleef, en mag jy ook so in voorbereiding op Kersfees God beleef as jou Alfa en Omega.